Baie welkom bij Sabbatskoolles. Ons is bij les 3 van Raaisel tot Openbaring. En hierdie week kyk ons naar Daniël hoofstuk 2. Mijn naam is David Keen en ik is vandaag jullie gasheer. Voordat ons begin met die les, kom ons vraag van Mariekie om vir ons te open met gebed. Dank lieve Heer dat ons vandaag hier bij elkaar kan wees. Ek wil vra dat U asseblief saam met ons sal gaan waar ons nou die lesie gaan bestudeer en waar ons het gaan bespreek. Asseblief lieve Heer, maak ons oë en ons harte oop en help dat die boodskap wat U wil hê die hierdie lesie ons moet bereik, dat ons verstand en ons harte oop sal wees en dat ons ontvanklik sal wees vir die boodskap. Ek bid dat alles in Jesus naam. Amen. Amen. Mariekie het vir ons gepreek, Mariekie het vir ons gebid nou, sy is my dogter. Baie dankie dat jy altyd bereid is om saam met ons hierdie lesies te doen. En Rian, baie dankie ook vir jou, Rian de Lange, dat jy ons ook help met die bespreking van hierdie les. Ons mis bietjie vir leraar Baxter. Een van die dag gaan ons weer by ons wees en saam met ons hierdie lesies bespreek. Agter sê ons dankie vir ons kameraspan, Mariana en Annelies. En ook baie dankie aan die Welkom Adventiste Kerk, wat die kerk beskikbaar stel vir ons om die opnames vanaf te doen. Soos ek reeds gesê het, ons is by les 3, van Raaisel tot Openbaring, en ons geheetekst is in Daniël hoofstuk 2 vers 20, waar het sê, Daniël het toe gesprek en gesê, mag die naam van God geprys word, van ewigheid tot ewigheid, want die wysheid en die krag is syne. Nou op sabbatmiddag praat die les van ijsbergen. En het praat daar in die Noordpool en waar die ijsbergen is. Is die groot ijsbergen allemaal bezig om in een richting te beweeg. Maar die kleiner ijsbergen of die kleiner drijvende ijs beweeg draai keer in een andere richting. En hulle sê die rede is daarvoor dat die strome van die see trek daar groot reuse ijsberge na een richting toe, dan waai die wind partykeer die teenoorgestelde richting, en dan die ijsstukke wat op die oppervlakte drijf, word dier die wind daai kant toe geblaas. En baie keer sal hulle teen daai groot ijsberge bots, maar die groot ijsberge se richting verander nie, want daai stroom is baie sterker as die wind en die storms aan die bokant. En dan word die vergelyking gemaak met Daniël hoofstuk 2, wat natuurlijk nog gaan oor die beeld. En hierdie beeld en hierdie profesie, hierdie droom, wat die hele toekomst van die wereld vooruit skets. En een gepaste gedeelte, wat vir my dit ook baie duidelik stel, is wat ons kry in Spreuke 16 vers 9. Spreuke is een welbekende gedeelte, Spreuke 16 vers 9 sê die volgende, die hart van die mens, dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. Nou hierdie klein ijsdryf, wat die wind kan heen en weer waai, is soos die mense planne, die mense politiek, die mense se regerings, se oorloë. Maar die plan van God is soos daai ijsberge, wat onbeweegbaar beweeg in een richting. En hierdie storms van die mense en dinge van die mense kan dit nie beïnvloed nie. Die Here is in beheer. En dit is een groot ding wat ons gaan sien in hierdie week se les. Wanneer ons kom by Sondag vir 12 Januarie, die bijblijvende God. Vraal ons met Daniël 2 vers 1 tot 16 lees, en het vraag daar vir ons, en Mariekie, jy het nou Sondag wat jy vir ons bietjie meer gaan vertel, wat die lesie vir ons hier wil leer. Ok, so Sondag, die bijblijvende God. Nou, vir mense in die antieke tyd, was drome baie belangrik geweest. Dit was vir hulle voorspelling geweest van dinge wat kan gebeur. En nie so sien ons in Daniël 2 vers 1 tot 16 waar Nebukadneser 'n droom gehad het van 'n beeld. En ons allemaal ken nou hierdie beeld en ons gaan in een van die dae hierdie week gaan ons ook meer bespreek oor hierdie beeld. Nou die ding is, Nebukadneser het hierdie droom gehad en dit het hom gepla, want toe hy wakker word, toe kon hy nie die droom onthou nie. En hy roep toe al sy raadgewers en wyse manne en allemaal, en daar het was die tovenaars en al die type mense. Voorspellers, goelaars. Voorspellers, goelaars en sterrekijkers gewees. En hy het allemaal geroep en gesê, okay, hulle moet vir hom sy droom uitlee. Uitlee.
En nie net uitleen nie, maar ook vir hom sê wat hy gedroom het. En toe hulle dit hoor, toe sê hulle vir hom, wow, koning, ons kan nie dit doen nie. Geen mens kan so iets doen nie. Want dit is net die gode wat sulke dinge sal weet. Ons as mense kan dit nie weet nie. En die koning was woedend geweest. En hy het gedink, hoekom moet ek hulle nou glo? Hulle kan nie eers vir my sê wat ek gedroom het nie. Hoe kan ek dan glo wat hulle vir my sê, wat my droom beteken? En hy wou almal van al hierdie wijse manne van hom omkant gebring het. En op daardie stadium met Daniel en sy drie vriende, Sadrach, Mesach en Abednego, net hierdie, net klaar gestudeer, en hierdie groep wijse manne, aangesluit by hulle, en deel geword. So hulle was dan toen nou ook, van die wat gedood sou word. En hulle sê in die ou tyd, dit was nie een vreemde ding, wat gebeur, dat die wijse manne, of een groep mense, wat vir die koning werk, so doodgemaal word nie. Darius het dit ook gedoen, Xerxes die grote, het sy, wat is die mense se naam? Hy het ook mense omkant gebring, toe daar 'n brug ingestort het. Toe die ingenieurs. Mense, die ingenieurs, die mense wat die brug gebou het, hy het hulle allemaal omkant laat maak, want die brug het ingestort. So dit was nie een vreemde ding in die oudheid gewees nie, dit was een algemene ding vir so iets om te gebeur. En die nuus het toe by Daniel uitgekom, en Daniel het toe gesê, wag, kan ek met die koning praat? En hy het hierdie versoek direk aan die koning gerig, dat die koning hom nog tyd moet gee. En die koning sê vir hom, okay, weet jy wat, dis reg, hy gee vir hom tyd. En Daniel gaan en hy bid, en God openbaar aan hom, wat die koning gedroom het, en ook wat die droom beteken. En die ding is, Daniel het dit duidelik gemaak, dat het nie hy is, wat die droom uitleen nie. Dat het nie deur hom is, wat die droom aan die koning gee nie, maar dat het deur God is. Nou, hierso het die koning nie gesê, nee, hoekom moet ek nou vir jou extra tyd gee nie? Hy het dadelik vir hom extra tyd gegee. En dit kan my net laat dink dat Daniel moes 'n indruk gelos het by die koning. Hoekom sal hy nie sy raadgewers nog tyd wil gee vir dinge nie? Maar hy sê vir Daniel, weet jy wat, okay, ek sal jou nog tyd gee. En ons kan net hier sien dat Daniel het 'n sterk geloof in God gehad. En die stukkie wat ek hierso net vir ons wil lees, wat hulle sê, nie te minst en Daniel saam met die ander raadgewers, wat hy sê, geen mens kan so ietsie vir jou doen nie. Geen mens kan vir jou sê wat jy gedroom het nie. Maar toe sê hy, niemand kan sulke geheimenisse uitleen nie. Dit is inderdaad bokant die mens viermaak plek. Dan voeg hy by. Maar ek ken God, wat beide die droom en sy uitlig bekend kan maak. En in die weekse les, as ons ook by dinsdag kom, wat ook my ander gedeelte is, gaan ons ook meer sien oor hierdie stukkie. Die vraag wat hulle hieronder vir ons vraag is, die looppraat van die Bybel, bijblijvendheid van God. In Engels noem hulle dit sy eminence en is die teenoorgestelde van sy transcendence, oftewel sy alles oortreffendheid. God se bijblijvendheid beteken dat God intiem by sy skepping betrokke is, ten spyte van die feit dat hy bokant die verhewe is. In hierdie verhaal uit die boek Daniel sien 'n mens hoe die verhewe hemelkoning 'n droom aan die aardse Nebukadneser gee. Wat leer ons daaruit oor die omvang van God se bijblijvendheid? Ek dink vir my, wys dit net, en Nebukadneser was op hierdie stadium, hy was nog 'n heidense koning. Hy het nie in God geglo nie. En God het gesê, weet jy wat, ek is steeds daar vir my kinders. En God het vir Daniel en sy vriende bygestaan. Want hy weet, hulle het gestaan vir God, soos met die wat hulle gesê het, hulle gaan nie die koning se kos eet nie. Wat hulle geblei het, soos wat ons in les 1 gesien het, les 2 gesien het, wat hulle nie van die voedsel van die koning geëet het nie. Wat hulle geblei het by dit wat God vir hulle gesê het. En God het hulle nie vergeet nie, God bly by hulle. En dit is waar dit by die opskrif kom van Sondag, die bijblijvende God. Want God is altyd daar vir ons. Al dink ons baie keer God is nie. Hy is en sal altyd daar wees. Maak nie saak wat. Wat my so mooi is dat God uitreik na 'n heidense koning, wat hom nie geken het nie, wat hom nie gevrees het nie, wat hom nie herken het nie, het hy nog steeds uitgereik, en is my so mooi, en bewys dat die Here reik uit na mense, wat selfs nie in hom glo nie, so ver strek die liefde van God. Dit bring ons dan by maandag, Daniel het nou hierdie droom gesien, wat die koning gesien het, en God het om die droom, wat die droom beteken, ook openbaar. En toe het Daniel hierdie gebed tot God gerig.
Dit krijg ons nou bij maandag, die gebed. Ja, dit is zeker voor ons als christenen een van die belangrijkste dingen wat ons kan doen. Maar ons zal zien, niet zo met wanneer ons die gedeelte bespreekt, die gebed. Gebed gaan weer meer als net vannacht op je knieën val en die Heere aanroep wanneer het moeilijk gaat met ons. Ons weet uit Daniëlse geschiedenis, uit wat ons verder in die boek in Daniël lees, dat Daniël het 3 keer een dag tot die Heere gebed. So gebed bij hom was niet. Hoe kan ons sê, vreemde ding nie. Een vreemde ding of een spaarwiel wat vannag uitgeruk is, as ons om nodig het nie. Dit was deel van Daniëlse levenswijze en hy het met God gecommuniceerd. En dan sê hulle vir ons, ons moet Daniël 2 vers 17 tot 23 lees. Sal ek vir ons lees? Jy kan vir ons lees asseblief. Toe gaan Daniël na sy huis en maak aan Anania, Misha en Azaria sy metgeselle die saak bekend. En dat hulle barmhartigheid van die God van die hemel moes afsmeek oor hierdie geheim, sodat hulle Daniël en sy metgeselle, saam met die oorige wijse manne van Babel, nie sou ombring nie. Daarop is in 'n naggesig die geheim aan Daniël geopenbaar. Toe Daniël die God van die hemel geloof. Daniël het toe gespreek en gesê, mag die naam van God geprys word van ewigheid tot ewigheid, want die wijsheid en die kracht is syne. Dis natuurlijk nou ons skriftuur daar, nie? Ons geheeteks. Hy toch verander die tye en die geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wijsheid aan die wijse manne en kennis aan die wat insig het. Hy openbaar ondeurgrondelike en verborge dinge. Hy weet wat in die duister is en in die lig woon by hom. U, God van my vaders, tot waar lees ek? 23, nie? Ja. U, God van my vaders, loof en prijs ek, want u het my wijsheid en kracht verleen, en nou het u my bekend gemaakt wat ons van u afgesmeek het, want die saak van die koning het u aan ons bekend gemaakt. Wat vir my uitstaan hierso is, ons sien dat hy dadelijk sy drie vriende by mekaar geroep, en die basis is een gebedsketang by mekaar geroep. En dan sien ons uit die stuk wat ons gelees het, dat daar basis 2 gebede gesê is. Die eerste een was die smeekgebed, waarin Daniël hulle probleem aan die Here gegee het, en die tweede is een danksegingsgebed, of een lofprysing, omdat die Here hulle gebede verantwoord het. Hoeveel keer sien ons in ons leven, in ons land bijvoorbeeld, wanneer so baie deur die droogte getuier is, dan word daar gebedsaksies gehou vir reën. En dan is allemaal by die kerk. Ek praat nou van nog in my jare ook as kind. En honderde en duisende mense kom by mekaar vir dit. Daag op en hulle bid vir die reën en alles. En dan sien die Here die hierdie land met reën. En dan achterna sal iemand voorstel, maar ons moet daarom nou dankdienst ook hou. Ja. En as jy by die dankdienst opkom, is dit eintlik 'n teleurstelling. Maar hier sien ons gee Daniël vir ons die prachtige voorbeeld van die smeekgebed, maar ook die lofprysing. Wanneer iemand vir jou iets doen, is het toch jou natuur om vir die persoon te sê dankie. Dankie. Maar vir God wil ons op 'n ander manier hanteer. Ons dink is nie nodig om vir hom te sê dankie nie. Ek meen, hy is daar as ons om nodig het, en as ons laat, sit ons om weer terug in die boot, soos die spaarweer. So, hierso gebed is vir ons baie belangrik in ons christelike lewe, ons christelike groei. En, maar soos ek sê, dit moet altyd gepaard gaan. As jy gesmeek het, moet jy sê dankie na die tyd. Amen. En jy moet in geloof bid. En om een sterk een groep te hee wat saam met jou bid, is ook vir my baie belangrik, dat een mens moet weet, jy staan nooit alleen nie. Ek dink net, nou onlangs terug, is ek die aand gebel deur my sisterse dochter, die sê sy vir my, oom, my mama alleen in die hospitaal, hulle dink nie, sy gaan die nacht oorleef nie. Hulle het haar kinders laat kom van Mpumalanga af en alles, en sy het 'n breinaneurisma gehad, haar wat gebars het in die kop, en hulle sê slechts 2% van die mense oorleef dit. Sure. Nou ek was verpletterd en ek het dadelik dit op ons kerkse groepie gesit vir die helfministerie en allemaal wat ek ken. En hulle het saam gebid. Nou achterna het ek gehoor by my sisterse dochter, my sister was 'n paar keer in die nacht wat hulle al moes resusciteer wat sy weg was. Sure. En sy het herstel, sy het reggekom, sy was nou die dag by my en dis wonderlik om dit te sien, jy weet. En, maar een mens moet nou weer teruggaan en vir die Here sê, Heer, loof en prys, dankie vir wat dankie, jy vir ons gedoen het. En dit is belangrijk, en dit is wat ons by hierdie jong manne geleer het. Soos ons sê, Daniël het gebid, en hulle gebede is verhoor, en hulle het dadelijk ook weer toch een lof en een dankdienst, een gebed tot God gerig. En mag dit dan vir ons ook een voorbeeld wees.
En dan sê hulle, ons moet lees Psalm 138, en hy sê hulle, hoe help hierdie dankgebed een mens om ongeag die omstandighede dankbaar te wees teenoor God? Nou, ek stel voor, die lesers kan ons maar by die huis gaan lees, en dan moet hy maar vir die, self, die vraag self beantwoord, want allemaal van ons beleef dinge om anderste omstandighede. Maar ons moet, een ding moet ons aanvaar, maak nie saak wat met jou gebeur in die lewe nie. God het een plan met alles. God kan jou deur alles dra. Dit is nie een Godse plan, bijvoorbeeld dat een kind verkracht moet word. Maar God kan die omstandighede gebruik tot voordeel vir die kind of vir iemand anders. Hy kan daar uit iets goed laat voorkom. Amen. En ons moet dit nooit uit die sig laat nie. Alles slechte goed gebeur, beteken dit nie, dis die einde of God verwerp jou nie. Yes. Ons moet net vasthou dat God is in beheer, soos hy gesê het, die ondergrondse strome, niemand sien dit nie. Hulle kan dalk die wind sien waar die golwe draai, maar die een waar die groot ijsberg beweeg, die stroom sien die mens nie met die oog nie. Maar God is bezig om te werk, ook so in ons leven. Amen, amen. Wat my laat dink aan hierdie gedeelte by maandag is, waar die 10 melaatses na Jesus toe kom en Jesus genees hulle. En die 10 gaan weg en net een van hulle toe hy besef, keer terug en Jesus vraag, waar is die ander? Jesus sê, en die man sê, nee, ek is alleen. En die Heer het hom geseën. So ja, een mens doen het baie wat een mens die Heer vra, maar een mens sê nie vir Heer dankie nie. Dit is definitief een ding wat my, en dit is goeie maniere. Dit is nie iets vreemds nie. Dankie, Rian. So, waaroor het hierdie beeld nou eindelijk gegaan, Marieke? Ok, reg. So nou kom ons by dinsdag wat sê die beeld deel 1 en woensdag is deel 2. Ok, nou, hierso het het nou gekom waar Daniel naar die koning toe moes gegaan het en die droom vir hom moes uitleg. En Daniel het naar die koning toe gegaan en hy het nie geheiver om te sê wie dit is wat hierdie droom openbaar nie. Hy het gesê, God in die hemel. Net so, hy het nie doekies omgedraai gesê, nee, hy het reguit gesê. En nou, voordat die inhoud en voordat hy nou vir die koning die uitdag gegee het van hierdie droom, het hy ook vir hom gesê, het hy vir die koning gesê, dat die koning was onrustig gewees. En hy het rondgerol, hy kon nie lekker geslaap nie, hy was onrustig gewees. En hierdie klein persoonlike stukkie inligting het vir die koning laat, wow. Want dit is nie iets wat hy bekend gemaak het aan enige van sy wijse manne nie. En dit het dit wat Daniel gesê het, soveel meer geloofwaardig gemaak. Dit wat hy gesê het, bevestig dat dit wat hy gaan sê is waar, want hoe weet hy so iets? Niemand anders kan so iets weet nie, dit is 'n persoonlike ding. En terwyl hy nou besig was om hierdie droom uit te lê, het Daniel nou 'n ander probleem in die gesig gestaan. Hy moes nou vir hierdie koning sê, hierdie magtige koning, hierdie sterk Nebukadneser, van wie so baie mense bang was, moes hy nou vir hom sê, dat sy groot Babylon, sy koninkryk, gaan tot die einde kom. Daar gaan ander mense na hom wees, daar gaan ander koninkryk na hom wees. Nou, die koningse droom gaan oor een onstaglike beeld, sê die lesie. Nou, in Daniel 2 vers 32 en 33 sien ons dat het sê, die beeldse kop was van suiwer goud, sy bors en sy arms van silwer, sy maag en sy heupe van brons, sy bene was van yster en sy voete deels van yster en deels van klei. En op een stadium kom een groot klip deur die lig en tref die beeld teen die voete van yster en klei. Die beeld spat uit mekaar met die skerwe wat soos kaf in die wind weggewaai word. Nou, hierdie is nou wat die koning toe gedroom het. En toe het Daniel gesê, ok, nou gaan ek dit wat hierdie droom beteken, gaan ek nou vir u uitleg. Yes. En Daniel sê toe vir hom dat dit die loop van die geskiedenis uitbeeld. Hoe dinge gaan afspeel. Die metale op die opeenvolgende koninkryk, dit is waarop het gedui het. Die wat gevolg het, is die koninkryke wat sou kom na hom, die bors van silwer. En hy moes dit nou vir hom gesê het, en hy sê vir hom, jou koninkryk gaan nie vir ewig wees nie. U, Nebukadneser, is die kop van goud. En dan na u gaan daar nog koninkryk wees, na hulle nog koninkryk, tot daar 'n koninkryk gaan kom wat groter gaan wees as enige ander, wat al die ander koninkryke weggaan, wat hulle gaan nie meer bestaan nie. Die grootste koninkryk, en dit is die klip wat losgebreek het van nêrens af en die voete getref het. En dit is God, die ewige koninkryk wat vir altyd gaan duur.
En die boodskap het duidelijk deurgekom hier vir koning Nebukadneser dat sy koninkryk gaan nie vir ewig staan nie. Alles wat hy vererwe het, al sy mag, want hy was 'n groot koning gewees, 'n ryk koning gewees, alles gaan tot 'n einde kom. En dit bring ons by die vraag wat hieronder is, wat mooi vir my bypas by Dinsdagse gedeelte wat sê, kyk net hoe vlietend en tydelik alle mensgemaakte dinge is. Wat sê dit vir ons oor Jesus as ons groot en enigste hoop? Daar is niks waar ons kan vasthou in hierdie wêreld nie. Alles vergaan, ons hoop is net in een, in Jesus Christus. Hy was dood, maar hy lewe tot in ewigheid en hy kom ons aan. Ja, dis vir my, as mens gaan kyk na die stad Babylon self, as jy nou die opgrawings, die geskiedenis gaan lees, hulle, die stadsmure was so breed, ek dink hulle kon boop die muur ry met twee chariots langs mekaar, yes. Wat deur berg getrek is, en ek meen, hulle was nie afhanklik van water nie, hulle het rivier gehad wat hulle stad van water nogal, ja. Wat voorsien het, en ek dink, hy moes gedink het, Daniel, jy is van jou kop af, hierdie magtige stad, wie gaan dit kan inneem, niemand kan dit doen nie, en dan, as jy nou gaan kyk na die verskillende metale, jy wat die suiwer koninkryk is, die goue een, die goeie metaal, gaan deur 'n minderwaardige ding nog oorgeneem word. Weet, dis nie is, daar gaan 'n sterker koninkryk kom as jy nie, en hy sê eintlik vir maas 'n swakker koninkryk, as jy van die metaal is swakker, gaan jou kom oorwin, gaan hierdie koninkryk kom afneem. Maar dit wys jou net, en dan sê, aan die einde van al daai, kom daai rots, wat nie is metaal is nie, en hy kom vernietig alles. Hy vernietig alles, ja. So, waarop gaan ons ons hoop vestig? Net op Christus. Ons kan nie op die politieke systeem staat maak nie, ons kan nie op ons polisie mag staat maak nie, ons kan niks staat maak om ons te red nie. Dis die wêreld gaan vergaan. Dis net God. Amen. Amen. Wat my so mooi is hierso, Maritjie, is Arioch kom by die koning aan, want Arioch het gehoor dat aan hierdie skrif tovenaars en sterrekijkers is beloof, die een wat het kan doen, gaan baie groot geld en posities kry, en hy ontkry nou vir Daniel, en hy weet van Daniel hulle, wat grootliks geseën is, en hy kom by die koning in vers 25, en Arioch het Daniel hastig voor die koning ingebring, en so vir hom gesê, ek het 'n man onder die ballinge van Juda gevind, wat die koning die uitlegging sal bekend maak. Want hy gaan maar, hey, koning, kyk wat het ek, jy, kyk net hoe mooi antwoord Daniel in vers 30, en wat my betref, hierdie geheimenis is my geopenbaar, nie deur 'n wysheid wat in my sou wees, meer as in al die lewendes nie, maar met die bedoeling dat die uitlegging aan die koning bekend gemaak sal word en u die gedagtes van u hart kan ken. Kyk sy nederigheid. En daai dat u die gedagtes van die hart laat ken, want vers 24 en 29 sê dit, wat u betref, o koning, u gedagtes op u bed het opgestyg oor wat hierna sal gebeur. Wat gaan gebeur vir my koninkryk? Wie gaan oorvat? Daai neef, nee, hy se ou moego, hy sal nie my koninkryk kan. Wie gaan dit bestuur? Al my harde werk. En so het aan die slaap geraak en die Here het die toekoms aan hom geopenbaar. Kyk hoe wonderlik is die Here. Nee, dat hy selfs aan hierdie heidense koning hierdie dinge openbaar. En natuurlik is dit vir ons gelaat. Dit bring ons dan by Woensdag die beeld deel 2. So hier het God aan koning Nebukadneser hierdie droom geopenbaar. Niemand kon vir hom sê wat hy gedroom het. Hy het net gevra wat beteken die droom. Sê vir my wat ek gedroom het. En ek reken toe Daniel aan hom begin die droom te vertel, het sy mond begin oophang. En teen die einde van die droom kon daar sekere brommer invlieg en uitvlieg. Hy sou dit nie eens geweet het nie. Hy het van sy amper van sy troon afgeval. Hier vertel hierdie ouetjie, hierdie jong Hebreëse seun vir hom wat hy gedroom het. Ek meen, stel jou voor, as iemand dit met jou moet doen vandag. Gaan hy glo wat die uitlegging is? Baie beslis. So die droom was van hierdie beeld, met die kop van goud, bors en arms van silwer, heupe van koper, bene van yster, voete van yster en klei, en die klip wat sonder die toedoen van mensehande loskom, en die beeld aan die voete tref. En alles fyn stamp, die wind waar het weg, en wat gebeur met hierdie klip? Het word 'n berg, en het vul die hele aarde. En dan eindig hy daar so, en hy sê, in vers 36 van hoofstuk 2, dit is die droom, sy uitlegging sal ons nou voor die koning sê. En die uitlegging is natuurlik waar die hele geskiedenis van die wêreld tot by die wederkoms van Christus vooruit uitgespel word. Maar wat so mooi is van Daniel hoofstuk 2 is, Daniel hoofstuk 2 is soos die ABC, die ABC van profesie. Dis 'n baie eenvoudige oop plan om vir ons te sien hoe ons moet kyk na profesie.
Dis soos bijvoorbeeld, wanneer ek nou hierdie beeldje wil maak van hierdie droom, gaan ek nou eerst die structuur maak, voordat ek die detail insit. So hier is die mannetjie, daar is nog goed wat die bene gaan wees, daar is goed wat die lyf gaan wees, daar is die ding wat die kop gaan wees, en hier staan hy, maar hy het geen rarige vorm, jy kan sien, daar is twee bene, twee, en daar is die kop en daar is die lyf. Dan kom een mens by Daniel 7 en 8, en op daai sit jy nou die detail in. Nou begin jy die borskas te maak, die kop die en die oogies maak, en die voet en die tone en die naals en alles. Dit is wat Daniel 7 en 8 en Daniel 11 is. Sonder Daniel 2 gaan het baie moeilik wees om die detail te verstaan waarvan Daniel 7, 8 en Daniel 11 van praat. Want Daniel, hoofstuk 2, die beeld, is diezelfde tijdperk als Daniel 7, Daniel 8 en Daniel 11. Dus net Daniel 2 is die ABC. En dan 7 is meer detail, 8 is nog meer detail, 11 is die afronding. Met die meeste detail rondom die diezelfde tijdsfactoren. Dus alsof die Here diezelfde tijdperk herhaal. In Daniel 2, in Daniel 7, in Daniel 8 en in Daniel 11. Dit is soos die vier evangelies. Die evangelies word hoeveel keer herhaal? Matthäus, Markus, Lucas, Johannes. En so herhaal die Here diezelfde tijdfactor, maar elke keer met meer besonderhede, met een ander detail van de andere kant af gekyk, soos die vier evangelies. Nou die kop van goud. Hy sê baie duidelik in vers 37, Uwe koning, koning van die konings, aan wie die God van die hemel, die koningskap, die kracht en die sterkte en die eer verleen, en in wie sy hand hy die hele bewoonde wereld, so, hy probeer by hom, jy dit, koning, dis God wat het aan u gee. Kan jy dit sien? Hy is bezig om te evangeliseer in hierdie koning. Die wereld, die mense, kinders, die dieren van die veld en die voors van die hemel gegee het, so dat hy u as heerser oor hulle allemaal aangestel het. U is die hoof van goud. So eerst sê hy, koning, God het, gee hierdie mag aan nie. Hy wil dadelijk vir hom laat weet, wie is in beheer. Dis God wat jou hierdie mag gegee het. U is die hoof van goud. Nou as jy dink in die beeld, goud is baie meer werd as silwer. Nee? Nou ons is bevoorrecht vandag, ons kan in die geschiedenis teruggaan, en ons kan kyk dat Babylon het geregeer van die jaar 626 tot die jaar 539 voor Christus. Natuurlijk, hoe verder mense in tyd stap, hoe minder word die getalle, want dit is voor Christus, is in een negatief, waar ons bezig is om te werk, nie? Maar na u sal daar een ander koninkryk opstaan, en dit was die arms en die borskas van silver. As ons in die geschiedenis gaan kyk, sal ons sien, dat die koninkryk wat Babylon verower het, was die Meders en die Persen, Kores. Het hulle gekom, en hulle het die rivier se water weggelei, hulle kon dier die mure gaan, ons sal daarby kom, wanneer ons by die gedeelte kom van Belsasar, van prachtige verhaal, waar het ook 150 jaar voor die tyd vooraf voorspel was. En naom het derde koninkryk van Koper, sê dit, en dit was ons na die Jippe gewees. En ons gaan terug in die geschiedenis, ons sien, Griekenland het die Meders en die Perse oorweldig. Daar is tot stories geskryf oor hierdie gebeurtenis, waar daar net 300 Grieke miljoene van hierdie ouwens van kant gemaakt het. En toe was hulle net 300.000 teen miljoene en hulle het hulle verover op einde van die dag. Grieke het die Meders en die Perse verover. En dan kom het by die bene van yster en klei. En as ons in die geschiedenisboeken weer gaan kyk, sal ons sien dat Grieke is verover deur Rome. En Rome word daar so verteenwoordig as yster. Hy sê soos yster alles fyn stamp, sal hy alles fyn stamp. Een baie harde koninkryk. Dis ook in die tydperk, 168 voor Christus, tot 476 na Christus, hy die langste geheers, is ook in die tydperk wat Jesus gekruisig is. Dis die Romeinse soldaten gewees. Die spykers was yster spykers gewees, waarmee hy gekruisig was. En dan kom het by die voete, wat deels van yster en deels van klei is, waar dit sê, dit sal een verdeelde koninkryk wees, een gedeelte sal hart, een gedeelte sal bros wees. En dan sê die Bijbel ook daar, so dat, hy sal probeer, vers 43, dat hy die yster gemeng met klei grond gesien het, hulle sal dier menselike gemeenskap, dus een letterlijke menselike gemeenskap, onder mekaar vermeng raak, maar hulle sal nie een aan mekaar vastklewe nie, net soos yster en klei nie mekaar vastklewe nie. Ons het gesien dier die geschiedenis. Rome is nie oorgevat hier aan een koninkryk, hy het in duie gestort, en Europa het in ander nasies opgedeel, 10 hoofnasies, ander klein stamme.
wat ons ken vandag as Engeland, Duitsland, Frankrijk enzovoorts, nee? En het was 10 hoofstamme gewees, hoofkoninkryke. En Napoleon het probeer, Hitler probeer om Europa weer een te maak. Vandaag is daar so Brexit, waar Britain wil sê, nee, ons wil uit hierdie Unie uit. Hulle probeer die Unie skep, maar die woord van God het gesê, hulle sal nie weer een aan mekaar vastkleef nie. En die woord van God is gestand. Daar is soveel meer wat ons kan sê rondom hierdie. Ek wens ook om een bietjie meer praat oor die goud van Babylon, die silver. Bijvoorbeeld Griekenland. Die Grieke was baie wel bekend geweest dat hulle swaarde, hulle skulde en die kleren wat hulle aangehad in oorlog was blink gepoleerde koper geweest of brons. Wanneer hulle aangemasseer kom, het dit gelijk soos vuur wat golvend so aankom in die son. En wanneer daaraan gepraat was van hierdie koper, het hulle in die tijd verstaan waaroor dit gaan, wie daarvan gepraat word. Dit bring ons dan by donderdag. Ek wens ek kon verder aangegaan, het ons tijd is ingehaal. Dit praat nou weer van die rots. Ja. Ja, wat het hier gebeur? Ja, ons het nou die, jy het nou na die wiel gekyk en jy basis al die yster elemente beskryf in die voete van die klei. Hier kom ons nou by die rots waar die grond tref. Nou, ons weet, hy sê dit is een rots wat uit die hemel uitkom, wat nie dier mense hande nie. So dit wys in die eerste plek vir ons, dit is nie aardse koninkryk nie. Dit is een bonatuurlijke koninkryk. Nou ons weet, dit verwys na Jesus Christus. Sonder mense hande, ja. So, en dit dui op die lot van die wêreld, wat aan die einde gaan gebeur, dat hierdie aarde vernietig gaan word. Daar is nou ongelukkig dinge wat hieruit voorspruit. Daar is nou mense wat hierdie rots wat die aarde tref, sy posisie van wanneer hy die aarde tref en wanneer dit nou begin groei, wil kom verander, kan een mens sê. Hoe kan ek het stel? Sommige meen, kom ek lees het hier so, hulle sê, sommige meen dat Jesus se aardse bediening die begin van die daardie rotskoninkryk is en na die wydverspreide verkondiging van die evangelie toon dat Godse koninkryk inderdaad die wêreld oorgeneem het. So wat hierdie mense probeer sê, wat nou so dink is, toe Jesus nou gekruisig is aan die kruis en die evangelie het begin versprei oor die aarde, dit is wanneer die rots. Maar ons kan dadelijk sien, as ons na die beeld gaan kyk en die gebeure van die beeld, dan sê hy vir ons, dit gebeur in die tyd van die 10 verdeelde koninkryke. Yes. Nou daai tyd was Rome nog die wêreldheerser, hy was nog nie verdeeld gewees nie. En so om dit daar te plaas is nou klaar een verdraaiing van die beeld en van die droom van Nebukadnezar. Dit is nou preterisme wat daar... Ja, dit is nou die type van ding wat daar intree. Waar dit vir ons uitdruidelik sê, die rots tref die beeld aan sy voete. So dit beteken, dit kan nou enige tyd gebeur. Want die koninkryke is nog daar, Duitsland is daar, Engeland is daar. Portugal is daar, al die koninkryke is daar. En ons weet, as jy verder in die profesie ingaan, soos jy nou gesê het, gaan daar nog ander goedes opstaan, maar daai was die basisse beginsel van dit. En ons weet daar sekere dinge wat moet gebeur, en nog koninkryke wat opgestaan het, of nie, ja, ek kan maar seker sê, koninkryke, ander duur wat uit die aarde uit moet opstaan. Voordat hierdie beelde kom tref, so die mense baie versigtig wees, dat hulle nie deur daai vervang word om te sê, ja, ok, die rots is nou op die aarde, want baie mense glo die hemel gaan op hierdie aarde wees, ons gaan in vrede hier vir 1000 jaar leef, ek weet nie wat nie. Terwyl daar bose mense op die aarde is. Terwyl daar bose mense op die aarde is, dit kan nooit vir ons hemel wees nie. Terwyl daar sonde is, kan dit nooit vir ons hemel wees nie. So dit wys vir ons, dit wys op die wederkoms van Jesus Christus, wanneer hy al hierdie koninkryke gaan uitvee en uitdelg, en dan gaan hy sy kinders wegvat, en dan gaan hy terugkom, en die nuwe stad Jerusalem gaan op hierdie aarde geplaas word, en dan is daai koninkryk hier gesit, wat hierdie hele aarde val, en dan sal daar geen ander koninkryke wees, wat teenin kom oorlog. Nou vraag hulle hier onder die vraag, Daniel 2 was tot dusver in die kol oor die opeenvolgende koninkryke en moonthede. Hoekom is dit logies en ook slim om ook die deel oor die heel laaste koninkryk, God se ewige koninkryk te glo? Hoekom sal dit irrationeel wees om nie deel oor die rotskoninkryk te glo nie?
ek dink die die antwoord die is so ooglopend. Ek meen wat sou hoop is daar dan? Ja, as iemand vir jou gesê het luister dit en dit gaan gebeur en dit gebeur en hy sê môre vir jou hoor dit en dit gaan gebeur en dit gebeur. Hier by die derde, vierde keer wat die ou kom en sê luister dit en dit gaan gebeur, dan kan jy amper seker wees dit gaan gebeur. Behalwe soos in hierdie geval wat Daniel gesê het luister, dis nie ek wat dit sê nie. God het aan jou geopenbaar wat gaan gebeur. God het nie net aan koning Nebukadneser nie, hy het aan elkeen van ons gebeur, laat ons kan terugkyk en sê werklik, dit het gebeur, dit het gebeur, dit het gebeur. Ons kyk hier net na die profesie oor die koninkryke. As ons gaan kyk na die profesie oor Jesus Christus self, waar hulle in die Bybel kom, waar hulle sê, waar hy gebore gaan word, wat hy gebore, alles so. Hoe kan ons enigszins twyfel in enige profesie van die Bybel? Die Bybel sê dit is moedwillig. Dit staan vas, ons kan niks daaraan doen. Amen. Baie dankie, Rian. Dit bring ons by Vrydagse gedeelte. Ons tyd het ons basis ingehaal. So ek gaan julle vra om te kyk na die vraag vir bespreking. En bespreek dit in die klasie. Hier is van hierdie vraag wat hier gevra word, wat ons alreeds na gekyk het en behandel het. So ons wil jy aanmoedig. Doen hierdie lesie saam met ons. Hier is soveel wat ons kan leer uit hierdie boek en hierdie hoofstukke van die boek Daniël. Ek is in die proces om bybelstudies te maak vir opnames. Ons het nie regtig baie tyd in hierdie tyd wanneer ons die opnames doen nie. Dan gaan ek in hierdie bybelstudies opnames, gaan ek in meer detail deur elke boek gaan waar mens baie meer kan bespreek en oor kan gesels. Bid asseblief vir ons in daardie bediening ook. Marietjie, baie dankie dat jy ons gehelp het. Rian, baie dankie aan ons kameraspan daar. Dankie dat julle saam met ons kom kyk het en kom luister het. Voordat ons afsluit en tot sien sê, gaan ons vir Rian vra om vir ons af te sluit met gebed. Onse diebare God en Hemelse Vader, Here, ons dank U vir die wonderlike voorreg wat ons het om U woord te kan hê in ons eie hand en dit te kan lees. Dat ons die profesie het, die verhale soos wat U dit vir ons neer laat pen het. As ons kyk veral in die profesie van Daniel, Here, dat nie een van ons in die duister gelaat is nie, laat U ons vooruit vertel wat gaan gebeur, wat kan ons te wag te wees. Here, help ons om nooit ons oog van U af te haal nie. Help ons, Here, om nie van U 'n spaarwiel te maak nie. Maar laat ons altyd, soos Daniël, getroue gebedstryders sal wees, wat U sal ken in die goeie en in die slegte tye. Laat ons nooit sal vergeet om te sê dankie. En daarom kom ons ook nou, Here, om te sê dankie vir hoe U ons gelei het tydens die opname. En Here, ook hoe U die kinders daar buite wat hierna kyk en hierna luister, sal seën met insig en wysheid en dat hulle ook kan groei. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Amen. Registreer asseblief daaronder. Los vir ons kommentaar in die spasie wat gelaat is daaronder en kyk ook by die beskrywing onder is daar so die PDF skakel waar u die lesie kan ontvang, ook Engels en audio kan ontvang. Baie dankie vir julle deelname en vir dat julle by ons aangesluit het. Tot volgende week. God se ryke seën.